Hey, lekker Dinsdagoggend hier so na die lang naweek gehou hier in Johannesburg, man. Net bietjie wildernis gaan wys, 'n pizzaatjie vasbyt. En daar sy dame daar agter, al die pad van Joburg af. Bietjie die Joburg lug van hulle afwas met die see en daai Net tipe bietjie van ding. skoon word. Net bietjie skoon maak van die stof daaronder. Net bietjie skoon word. Hulle net skoon was, is al wat ek wil sê. Hoe Hierdie hoe voel jy? stof uit die vere uitskit. Stof bietjie afvee daarso, want hierso is die lug mos baie damp. So al die stof lê op die grond. Hierso bly ons skoon. Ons hou dit skoon hierso. Hou dit skoon, mense. Nou ja, toe kom ons gaan. Pizzaatjie of breakfast hierso by Pomodoros in Wildernis. Jy by die Chino. Heerlik, mense. Wat gaan jy eet? Ek gaan 'n breakfast eet. Pizza maak is 11 uur oop hierso. Net vir julle te laat weet. Dis Kindertjies kleer in, ons hou hulle. Swaar is hierso op Daddy Daycare, daar sit hy. Daar agter speel die kindertjies, waar is hulle nou? Daar agter speel die kinders. Ons dames is uit vir 'n lekker spa dag saam met hulle ma. So ons hou die kinders dop. Daar's niks wat 'n pa nie kan doen nie. Ons kan alles doen. Dis al wat ek wil sê. Alles. Ons behalwe borsvoed. Dis al wat ons kan doen nie. Maar die res kan ons soos 'n trek. Jessie, dit is goed, hoor. Lekker hier so by Pili Pili in Sedgefield. Dit vir Huntertjie is ouma se birthday. Die res het lekker om die tafel en relax. Hoe was jou ete, Shans? Het jy lekker geëet, my vrou? Baie lekker. Jy lekker geëet? Baie lekker. Wat het jy geëet? Vis Vis. en prawn. Dis mos wat mens doen by die see. Wat mens doen by die see. Oh yes. Lekker hier so in Mayoli Beach, hier so in Sedgefield. Kindertjies speel en baljaar. Almal is reg om 'n foto te neem saam met ouma vir haar birthday. Lekker hier in Mayoli, is al wat ek wil sê. Julle op die bootjie, wat doen julle op die bootjie? Lekker! Ons huis is vol. Ja, okay, wag, almal cheese gou-gou. Want 1, 2, 3, cheese. Gaan lekker op pad om ons Joburg mense te entertain hier so in Sedgefield. Ons gaan vasbyt in 'n lekker pannekoek. Die mense van Johannesburg moet daai koeke proe. Dis al wat ek wil sê. Hulle moet daai pannekoeke proe. Hulle gaan seker almal, ek weet die mense van Joburg duik in die Nutella pannekoeke in. Bietjie soet vir my, maar ja, kom ons gaan hulle gou daar kry. Dis my swaar en Shani se sussie, Mizan. Ons gou gaan meet daarso in Sedgefield om gou vas te byt in daai lekker rondes. Maar ja, dan vat ons dit van daar af. Ek weet nie wat hulle planne vir die dag is nie. Ons sal kyk. Altyd lekker as jy hier in die Garden Route bly en jy het familie wat afkom en bietjie vir jou kom kuier. Snaaks, dan wil jy vir hulle al die dinge wys. Jy weet, jy wil vir hulle al die dinge wys, want hulle het net so kort tydjie hier, so jy moet so gou as moontlik by die meeste plekke kom. Hierdie tyd van die jaar is bietjie koel. Cool. Jy kan op die strand gaan loop, maar jy gaan nie nou jou voete in daai see sit nie. Jy sal daai tone afvries. Maar beautiful hierso. Baie mooi. Shaitjie gaan na die ander huisie stap net om te kyk of dinge oukei is by die gastehuis. Ek sê ek en jy gaan na die ander huis toe stap. Ons gaan kyk of alles reg is vir die gaste. Ja, so ons moet net gaan check dat dingetjies reg is daarso en dan vat ons dit van daar af. Gelukkig is net om die hoek, is lekker voor die see, so ons gaan net so 'n klein stappie vat en die dingetjies gaan uitcheck daar. Altyd lekker om hier om die blok te loop, hoor, altyd lekker. Ja, hier gaan ons na die storms. Reën val nog vandag, maar is bietjie stiller vandag as gister. Verwoesting daar in Victoria Bay. Sissie het siek geraak so deur die proses. So ons vat haar gou na dokter toe in Mossel Bay. Nou kyk ons maar hoe lyk ons Garden Route. Wat het gebeur hier so in die garden? So wat sê jy, Hanse? Ons gaan bietjie loer. Wat gebeur hier in Mossel Bay? Op die see nog darm nog 'n strand het hierso. Ons vat dit van daar af. Lekker hier in Hennies saam met Huntertjie. Hunter, waar is jy? So jy is hier in Hennies. Ja. Huntertjie. Blaf soos 'n hond. Jy moet, as jy in hierdie plek is, moet jy blaf soos 'n hond. Kykie. Dis hoe dit werk hier, soos jy hoef. Jy moet. Lekker in Hennies en Mosselbaai. Kykie, hier Mosselbaai toe gebring. Kyk hoe sou sit hier agter my. Nog steeds daai storm waarvan ons praat, al die reën. Baie baie reën. Ons sit gou hier in Hennies. Gaan gou vas buite in 'n ronde enetjie. En dan vat ons dit van daar af. Papa, wanneer kom mama? Mamma kom nou. Sy gaan nou inkom met 'n shakey. Maar ja, ons lekker hier in Hennies. Gaan gou proe proe kos hier so by Hennies. Andertjie speel hè. Sien meer van kyk na die see by die ander vensters nie. Jy sit in die speelareas as jy kinders het. Dis hoe dit werk. Hy was sy flip. Baie mooi, baie goed. En in any case, ja, jy sit nie meer en kyk vir die see nie. Sit nou in die speelareas, dis hoe dit werk. En jy moet in Suid-Afrika, hulle dra jou kindertjies weg. So jy moet maar oogie hou oor hulle. Maar dis lekker. Ons kyk wat gaan aan hierso. Gou ja, na oupa toe stap, jongens. Vrydag, dis koud hierso. Ons is koud, is koud. Dis nie koud nie, dis nie Joburg koud nie, want daar word mos maar baie koud, maar dis koel hierso by ons. Dus gaan gou hier sit om my liefie. Sy het net gou vir ons daai deur, hoor. My kykentjie. So ons gaan na oupa toe stap. Kyk of hulle gou vir ons 'n cappuccinootjie kan maak daar. Die cappuccinootjies loop altyd lekker daar by oupa. Ek voel 'n druppel, hoor. Maar kom ons stap maar. Hulle moet dit maar terugbring as ons moet. So ons gaan gou daartoe stap en gou 'n cappuccinootjie gaan drink en hoor hulle planne. Daar was planne dat hulle ons gaan vat na 'n weggesteekte restaurantjie toe hier so in die Garden Route wat ek nou vir almal van julle kan wys, maar ja, stoepstol. Hy is net 'n plessie vir daar. Ja, so 'n stoepstol, so ek wil nog gaan uitvind was dit nou weer net leë beloftes. Ja, broers, dis wat ek wil gaan uitvind. So dis hoekom ons gou 'n koffie daar gaan sat om te kyk is die plan nog aan. Die plan van aksie. Maar verder as dit, wat ons het rustig in die Garden Route. Ons sal kyk wat ons planne is vir die naweek. Of ons bietjie dalk see toe gaan of whatever. Ons sal maar kyk. Ons kyk hoe loop die dinge. Maar baie baie lekker net om 'n lekker Vrydagie te hê, né? Bietjie rus. Skoene uitskop. Movie aand, daai tipe van ding. Dis 'n groot ding by ons, ons love dit, maar nou laat ons ook om rond te beweeg en alles so. Kyk die kindertjies. Ante, wat gaan jy eet hierso? Wat gaan jy eet? Papa kan nie mooi hoor nie, sê vir my. Mossel. Mossels eet. Ja. Like jy mossels? Dis lekker. Turkie is lus om in mossels vas te byt. Die mossels gaan nou kom. Hulle maak dit nog. Lekker mosseltjie eet hier so in Wilderness en dink wat gaan ons vir die week aanvang? Wat kan ons vir julle wys? Baie om te doen, die plek is mooi, maar gaan alles oor beplanning. Jy moet die regte dinge doen op die regte tyd. En nie net soos 'n afkop hoender rondhardloop nie. Ek het 'n Do it idee. right. Wat is jou idee? As die video 5000 likes kry, sal ons. Ek weet nie. Hy weet nie, maar ons is nog nie daar nie. Ons is nog ver nie by 5000 likes nie, Antertjie. Maar ek dink as die video 5000 likes, dan gaan ons Amerika toe. Jissie, dit is nou vir jou drome. Nee, hierdie video's is eintlik maar net vir ons eie gebruik en om ek het nou die dag teruggegaan na 2019 toe waar ek 'n videoetjie gemaak het waar Huntertjie op die graswerk in Wilderness speel. Skop Shani 'n sagte bal teen die kop. Lag ons lekker, maar dit was baie nice. So is nice om terug te gaan in die verlede in op die video's en te sien hoe het jy gelyk. Lekker geëet nog. Baie weight in my gehad, maar ek het hierdie weight loss journey begin. Wel, nie dat ek vet was nie, maar gewig is opgehad en toe het ek alles afgegooi van 106 kg na 95 toe. So en dit is maar net om suiker uit te sny, 4 keer 'n week, 5 keer 'n week te oefen, te gym en oefen sommer by die huis. En ja, dit het vir my gewerk. Nou hou ek vol. Ding is, as jy op 'n Maandag nie gym nie, dan is daai hele week 'n probleem. Dan gaan jy nie oefen nie. En as jy daai week uitgesit het, dan sit jy vir 6 maande tot 'n jaar uit. Vra my, ek weet. Dit is lekkerder om net te sit en te eet en niks te doen nie. Maar gaan nie weer gebeur nie. So hou nou vas, ek is nou 'n jaar aan die go met die oefening, so ons stick by dit. En weg, ons eet nog steeds ons koek en ons dinge, maar ons try minder van dit te eet en minder suiker. So ja, hulle beplan wat gaan hulle eet. Wat gaan julle eet hier? Daai is ou Patrick. Hy ken ons al vir baie jare. Baie jare. Voordat Hunter nog 'n babietjie was, kom ek hier na toe. Nou kom ons kyk wat order. Lekker mosselpot. Is jy excited vir hulle, Hunter? Ja. Is jy excited vir die mossels? I love a skoppie, ja? Dit is nou net warm, so ek gaan dit nie dadelik eet. Okay. Oh, my steak gekom, kudu steak. Ry ek lekker met die kopsitters. Wys gou vir hulle hoe lyk Swartvlei. Hierso in Sedgefield. Lyk soos 'n leeu wat in die see lê. Sal julle wys. Baie mooi plek om te sien. Na al die storms wat hier so was, gaan ons net gou loer hoe lyk dit. Ons kom nou van Sedgefield Spar af. Hulle het vasgebyt in 'n ronde pannekoekie. Lekker pannekoek, ek noem sommer 'n ronde ene. En nou gaan ons net gou kyk hoe lyk dit in Swartvlei na die storm. Windig. Heavy wind. Hoor al. 93 kilo sê hier was. Dankie, Ryk. Stop hier by Swartvlei, maar ek wys julle hoe lyk die strand. Baie gespoel hierso. As jy daar kyk, sal jy nou mooi sien. Gerickespunt noem hulle dit hierso. Baie goeie visvangspot. As jy so kyk, lyk dit soos 'n leeu wat daar in die see lê. Hy lê met sy kop wat kyk na die diepkant toe. Swartvlei Beach, Desember se baie lekker strand. Vol sambreeltjies. Maar dit is die Waar is die mount? leeu waarvan ek praat. Baie mooi. Mense loop en tel, ek sien sandparke. Hulle loop hier en tel plastic op en check goedjies hierso. Ja, die was net so. Hunter, wat sien jy hierso? Ek sien Kim. Ek sien Pumba wat daar lê. Nee, is 'n leeu, is nie Pumba nie. Dit is Pumba. Dis Pumba se huis daai. Toe, dit was in die oud dae Pumba se huis. Nou is dit nie meer nie. O, in die ou dae, okay. Dit al hier ook, kyk die dinge uit. Ja, is 'n lekker strand hier nie, maar nou ja toe. Die ding is, Maandag het ons nou weer storms, maar is nie reën nie, dit is wind. Hulle sê 80 tot 100 km/h, so dit is nog ons rowwe wind wat ons gaan hê. Maar ons wag vir dit. Ons kyk hoe gaan dit Maandag. Ek wil hier by Oysters R Us in net gou vir die ladies wys hoe lyk dit hierso. Vir mense wat nie weet nie. Vars oestertjies wat jy kan sluk met 'n tabascootjie, is nou nie my favourite nie, maar het dit al gedoen, het die bekkie al getrek. Baie lekker plekkie ook. Oysters R Us. Nou is 'n restaurantjie hierso. Sy girls jump gou uit die bus uit. Kom julle, kom, kom, kom. Dit is lekker hierso by Oysters R Us. Ek wil dit vandag 'n view wys hoe nice lyk dit hier. So buite restaurantjie. Drink 'n koeldrankie en dan gaan nou weer verder. Ek kan net die stoel bietjie. Jy sit hier op lekker bas, dit gee vir jou 'n lekker atmosfeer. Bring die Kaap huis toe. Wat ek sê, bring die Kaap. Hierdie reviews, ons gaan hierdie video nou afsluit. Met die reviews breakfast wat ons hier eet hier voor die see. Was 'n lekker journey met die storms hier. 'n Rowwe journey. Maar is nou verby. Ons het wind en reën nog wat kom. Kom ons hoop ons kry nie weer daai winde nie. Dis al wat ek sê. Kom ons hoop ons kry nie daai winde nie. Maar verder as dit, lyk die Kaap daarom nog mooi. Skade, maar is nog mooi. Tot die volgende een. Like en subscribe as jy wil. Uit.